So hier is ons week 2 se update op my vel op GHKCU. Jy kan sien die merk is weg, oor is niks. Hier is nie vilde of enigiets nie, nie wat ek kan sien nie. Meeste van die merke is weg. Die purging is weg. Ek sien nog hierdie kleintjies wat nog bysietjies was en daar is definitief 'n glow. So ek is bly daai uitbreek is weg. Dit sting nog steeds. Dit sting net minder as jy dit vir 10, 15 minute uit die yskas uit het en dan inspuit. En jy moet sink daar saam mee drink. So ek drink Zinplex saam met dit. Dit werk vir my. So ek is so ver happy, veral met hierdie, ek het opgestaan, ek gaan nou my gesig was. So hier is nog niks.